Een van Suid-Afrika se grootste probleme is natuurlik 'n tekort aan elektrisiteit. En dit is nie net 'n geval van 'n tekort aan elektrisiteit nie, dit is ook 'n tekort aan betroubaarheid vir elektrisiteit. Jy het nie krag nie, want weer het er 'n of ander ding ernstig. Nou, die ou met die antwoord is James Venter. En James Venter is uitvoerende hoof van Blue Nova Energy. Sorry, daar is Verster. Verster. Ja, soos die ou tronk, jy weet. Victor Verster. Ek is baie jammer. James Verster. Baie jammer James. James Verster, uitvoerende hoof van Blue Nova Energy en is deel van die genoteerde JSE genoteerde Reunert groep, né? Korrek. Ek het nou gesê aan die inleiding, ons het 'n tekort aan elektrisiteit, maar ons het 'n tekort, die goed word al duurder en duurder, maar ook die betroubaarheid van elektrisiteit. Wat maak julle heel eers? So Blue Nova is 'n maatskappy en ons vervaardig lithiumbatterye hier in Suid-Afrika. Ons het 'n klomp ingenieurs aan Somerset West, ons maak 'n hele reeks daar en ons groot formaat batterye bou ons hier in Centurion. So julle maak batterye, dis julle werk. En Ons bou is die idee daar agter dit om nou 'n soort van battery tot stand te bring sodat jy energie kan stoor? So die hoofdoel wat ons wil bereik is om vir mense die keuse te gee om van hulle krag of al hulle krag van hernubare en ander bronne as die nasionale voorsiener te kan kry. En jy weet ons het nou net gehoor die prys van elektrisiteit gaan weer op met 15%. Ja. En dit gaan vir 3 jaar in 'n ry met 15% opgaan. Ja. En mense is bekommerd oor die betroubaarheid van die krag want jy weet ons het nou beerdkrag Ja. wat 'n nagmerrie is vir almal. Die land ek dink iets soos 500 miljoen verloor in die laaste 12 maande. En besigheid en industrie sê hoe kan ek hierdie tipe van situasie onder beheer kry? Ja, en julle het nou is dit julle eerste groot uitvoerprojek? Julle het nou 'n groot projek uitgevoer na Namibië is 'n voorbeeld, is 'n klassieke voorbeeld waar 'n besigheidsman dit is 'n kommersiële aanleg, dit is ongeveer so dieselfde grootte as 100 huise en hy is 100% van die netwerk af. So hy het 2 bronne, so hoofsaaklik die son en diesel. Die 2 werk saam en kan vir hierdie 100 huise vir die volgende 20 jaar krag opwek en voorsien teen minder as R2 per kilowattuur. En jy het nou een battery vir 100 huise. Ek het een battery, maar ons het een bietjie groter wat vir 200 huise kan gebruik. Vir 200 huise. Dis korrek, ja. Een enkele battery. So Dis 'n houerbak. So dis een van hierdie skeepshouerbakke. En hy's 12 meter lank en binne hom is lithium-ion batterye en 'n wisselrigter. En daai enkel batterystelsel kan 200 huise van krag voorsien as die son nie skyn nie. 'n wisselrigter, is dit 'n inverter? Dis jou inverter. Nee, maar toe, daar het ek nou geleer. Of 'n kragomsetter. Wat is so spesiaal hieraan? Ek dink die deurbraak wat gemaak word is die koste en die betroubaarheid. Die batterye hou nou 15 na 20 jaar en die koste om 'n battery te besit raak nou minder as R1 per kilowattuur. As jy res van die stelsel bysit, dan is dit omtrent R2 per kilowattuur. En by jou huis betaal jy tans R2.50. Ja. So jy kan letterlik krag opwek en hou in die aand vir die so ekstra krag wat jy in die dag opwek en dan vanaand kan jy krag gebruik vir goedkoper as wat Eskom dit kan voorsien. Waar maak julle hierdie goeders? Wel die groot formaat houerbak battery word gebou hier in Centurion en dan het ons nog aanleg in Somerset West waar ons klomp kleiner formaat batterye vir huishoudelike gebruik bou. So wat jy nou sê is dat as ek vir my 'n solarstelsel insit met 'n eie batterye in so 'n huis, kan dit daarvoor werk? Kan dit werk vir 'n fabriek? Kan dit werk vir 'n hele estate? Wie moet by jou So vir die afgelope 5 jaar is my hoofkliënt ouens soos jy wat bekommerd is oor beerdkrag en om 'n stuk van jou huis onafhanklik te doen. Ja. Nou het ons fokus geskuif na industrie en kommersiële toepassings waar mense sê ek wil of heeltemal onafhanklik wees of en dis 'n ander groot voordeel van net 'n batterystelsel alleenig is dat jy kan in die aand krag stoor in die battery wat dit goedkoop is. Kom ons sê 60 sent per kilowattuur. En môreoggend en môremiddag as daai krag R4, R5, R6 per kilowattuur kos, dan kan jy daai krag wat jy gestoor het gebruik vir amper die helfte van daai koste. Hulle noem dit load shifting of arbitrage. Dit is 'n baie groot geleentheid want die stelsel kan ook vir backup gebruik word. Maar dan kan die eienaar van hierdie ding vir daai stelsel betaal oor 'n periode van 5-6 jaar en daarna het hy 'n groot finansiële voordeel. James Verster, uitvoerende hoof van Blue Nova Energy. Baie dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het. Ek is verskriklik opgewonde oor hierdie nuwe tegnologie. Jy weet, jy is heeltemal reg. Elektrisiteitspryse is baie hoog en dit gaan nog verder styg in Suid-Afrika en is so onbetroubaar. Ons moet na onsself omsien. Dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het.